Egter om graad 4 te oorleef, moet jou oog so ingestel soos 'n trofeejagter wees. Jy moet kan fokus asof jy paletjies skop en werk asof jou sakgeld in dollars betaal word. Daar is meer sout in ons dag as in my ma se kos. Maar voor julle knoffelneuse trek, wil ek dit duidelik stel. Sout bring goud op die veld, in die klas en in die toekoms is ek oortuig dat sout vreet, wenners kweek. Vergeet families en gooi sout. Dames en here, my oupa sou eenvoudige Afrikaans sê: wat nie doodmaak nie, maak groot, en dis feite. Daarom bring sout eerstens sukses op die veld. En ek hoef nie slim professors te nader nie, want ek kan sommer uit eie ervaring getuig dat sport karakter bou, spanwerk bevorder en meer uithou vermoë kweek. As ma se kredietkaart op maandeinde. Maar as julle nie my woord daarvoor wil vat nie, hoor wat sê die slim sportsielkundige James Moorcroft in die SA Rugby tydskrif artikel Victory at Last van April 2025. Hy skryf dat sweet op die veld sukses in die raadsaal beteken, want jong mense wat sport op skool doen, ken van aanhouer wen en saamwerk, van klippe kou tot murgbene maal. Laat staan die spuitgoed, daai sweet sout op die veld is goud werd. Volgende is sukses gewaarborg wanneer ons sout in die klaskamer sluk. Dis maande se pyn en lyding in die naam van 'n enkele papier, wat die verskil tussen 'n paplepel en 'n beloning uitspel. Maar om daai sakke sout te sluk, maak 'n verskil, en ek praat nie van spogblaaie op Facebook of bultjies nie. Op immergroenouerskap.co.za skryf leerterapeut Anel Human in die artikel Dis meer as net presteer, gepubliseer in Februarie 2025, dat akademiese uitblinkers tot 30% meer na skool verdien. Ons skoolhoof, meneer Tuis, draai nie doekies om as dit by akademie kom nie. Met jare se ervaring weet hy, sukses in die klas is sukses vir die lewe. Ek lek die akademiese soutblok soos 'n veilingsos, maar môre slaan ek goud, my ou. Laastens is vandag se sout ook 'n wen vir die toekoms. Almal wil vinniger, beter en sterker wees, maar skuld sit steeds verraas oor aan. Want ervaring klop spoed. Ek glo in woorde van leierskapkenner Aubrey Marcus wat pa in sy boek Own the Day van 2023 raak gelees het. Oornag sukses kan ook oornag verdwyn. Mense, hy gooi heilige sout, want ervaring is die een ding wat niemand van jou kan wegvat nie. Daarmee is jy so gereed vir die toekoms, soos 'n souttert vir die kerkbasaar. Dames en here, selfs al het ek die oog van 'n jagter en kalmte van Pollard wat pale toe mik, weet ek dat niemand daarvan hou om te hoor dat hulle kos meer sout kort nie. Maar my argumente bewys dat die sakke sout noodsaaklik is vir sukses op die veld, in die klas en in die toekoms is sout die ware goud.